As hy my TikTok mensies, welkom hierso vandag. As julle kan sien, ek is net so besig om bietjie op die strand te loop. Net vir julle bietjie die plekkies wys hierso, hoe dit lyk hierso. Kom ek wys julle grant. Lekker by die see, sê ek vir julle. En aan die kant is die hawe en daar is ons nog geboue en al daai goedes. So ek is bietjie besig hier om op die strand te loop en dit is bietjie winderig hier so. Ek vir julle sê, ek vra vir julle om verskoning as julle my hoor. Want die wind waai baie hier so. So hier is nou vir jou Durban se strand, soos julle ook op vakansie is. Daar is baie goedes om te sien hierso. Hulle paddle boats hierso, jy kan gaan duik saam met die haie, jy kan dolfyne kom vryf. Daar's klomp dinge wat jy kan doen hierso. Hierdie noem hulle, die plek waar ek nou is, noem hulle die Ushaka meer. Ushaka meer. Ja. So as jy kyk daar aan die ander kant kan julle sien ook. As ek hom net so 'n bietjie kan inzoom vir julle. Gebou aan daai kant so. Daai kant daar is ons die Moses Mabhida Stadium. As julle kan sien. So hierdie is Ushaka Pier. Baie nice hier so. Is 'n lekker plek om te wees. Jy kan hier so kom lê op die strand, jy kan tuin op die strand hier so. Kyk hoe mooi is die water hier. So as die bodems inkom, dan kom hulle daar so in. Al die pad daar so in kom die bodems in. Kan julle sien. As mense wat bietjie daar, so daar's een persoon daar op die strand, waar daar bietjie tuin op die strand. Ja, hier is Ushaka Pier. Ek wil net vir julle sê baie dankie vir julle almal wat my video's like op YouTube, op TikTok, op YouTube. Julle kan my follow op YouTube, op TikTok, Facebook en so. Ek sal try nog om meer vir julle sulke videoetjies soos hierdie te maak. Sodat julle meer kan sien wat ek doen en alles. So ja, so hierdie is nou kant hierdie, as julle kan sien. Shaka se kant, so mooi die Shaka plek lyk. En dan is daar nog geboue hier, soos as jy agter my kyk, is daar nog hier agter my en so aan. So ja. So dis nou vir jou Shaka se pier. En dan is hierso, as julle lekker slaan die golwe hierso. As julle kan sien is die golwe. Ja, die water is actually baie stiller vandag as wat dit gewoonlik is. Afgaan, so hier so 'n bietjie afgaan, so vir julle. Afgaan met die trappe. Daar is seker bankies en goed is hier so, as julle kan sien. Baie klomp bankies en daar's voeltjies daar wat daar so sit. Bordjies hierso. Hierdie kant actually van Shaka se kant is dit baie, baie stiller hierso. Hierso is die showers as jy klaar gaan. As jy klaar by die see was, lekker by die see was, dan kan jy jou voete afspoel en 'n lekker shower vang hierso. Lekker showers hier. So ja, so hier is maar net so 'n kort videoetjie. Ek sal hom vandag gaan, ek sal hom post en alles, sodat julle kan sien wat ek doen en hoe ek is. Maar net dankie vir al julle follows en likes en dankie dat julle my video's likes, my support en ek dink aan julle mense en baie dankie.